Fantasties mense, kom ons maak 'n lekker chicken potato bak. When footage is set, check. Lekker mense, so ons kort lekker aardappels, want ons obviously 'n potato bak. En dan kort ons mixed veg, ek verkies obviously die varse soos julle weet. Chicken fillets, thick vegetable soup, of jy kan die potato bak pakkie goed koop, kaas, en dan obviously jou spices van jou keuse. Right, so heel eerste, gaan ons die aardappels so dun as moontlik sny, laat het vinnig gaar word. Right, pak my aardappels soos jy gewoon het, dat ek maak, sal die ronde, sikkel soos ek die laag, met die volgende, dan goed wat aankom, sal nie die volgende, maar sien jou briefens. Ok mense, as hy nou so lyk, as omtrent so 2-3 laag, dun gesny, gaan ons oor, en nou die hoendertjies toe. Kan ons hoenderkies sulke lekker reepe sny of blokkies as julle wil. Nie jou vingers afsny nie. Right mense, as jy hom nou so gepak het, vang na jou potato bak of jou vegetable sop of enige ander sop. Ons het aanmaak en ons gaan het oorgooi. Ok, maak nie jou sop lekker aan. Daar, hy gaan lekker in die aardappels intrek mense, so maak hom lekker leed loperig aan. Vang nou jou mixed veg van jou kese, gooi het op en gooi die saus oor en gooi hom in die oond. Check nou hoe lekker lyk dit mense. So lekker gesond, en nou gooi ons hierdie sop hier oor, dit gaan nou maak basically die aardappels lekker gaar word, so jy wil hom lekker oorals in he. Nie te veel nie, hou hom aan die dalk, want anders loop hy oor. Ok. Alright mense, soos jy nou my ken, lekker sieks kan, jy kan nou enige spice van jou kese net lekker oorgooi. Nou die spice van die potato bake of die sop gaan klaar in die aardappels wees, so hier is maar net so lekker bite touch wat jy kan doen. Alright mense, ons reg uit oond toe, seker so 30 minute tot die aardappels sag is. Ok, so hierdie is pretty much ons ete vir vanavond. In plaas dat ek 'n potato bak maak met vleis saam, sit ek nou basically vleis saam in. En glo my mense, dit is moerse lekker. Check hom, hy gaan nou die oond uit wees. Check hoe lekker gaan hy mense, check hoe lekker bottle lightingetjie. Sien julle wat bedoel ek, hy sal oorloop as jy te veel van hy saus ingooi. Right mense, jy kan 'n lekker kaas oorasper om terug in die oond druk en wag tot hy kaas lekker braai. Right, check hoe lekker lyk hy mense. Ons gaan nou gogge op dis, en dan gaan ons proe. Right, kom ons proe mense. Fucking fantasties. Trouw.